Hierdie week op Bravo, ons kyk van nader na die Glenda Kemp toneelstuk bladsy 3 met Elma Posma en Armand Oukamp. Die modeontwerper Hendrik Vermeulen nooi Treysi om te kyk hoe lyk die rok wat hy vir haar ontwerp het vir die Bravo verebal by die KKNK. Die Kaapse radiostasie Smal FM word 1 jaar oud en dan woon ons die troue van die jaar by op die Binnelanderstel. Dit alles hierdie donderdag op Bravo 7:30 net hier op Kyknet.